Goeiemôre vriende, het is vandag woensdag die 24ste juni. Ek hoop julle het een lekker dinsdag agterreg vriende. En een lekker nagrus ook. Kom ons maak sommer net so die oë toe dan. Bid ons saam, Here. Dankie dat ons U mag gaan bid, my Vader. Dat ons weet dat ons hulp kom van U af. As ons ons oë opslaan na U, weet ons Here, ons hulp kom van U af. En ons weet U is by ons in ons deur die Gees. Dankie Here, dat U so naby aan ons is. Dankie dat U vir ons met onuitspreeklike sigtinge intree by die Vader. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees wat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, dan is ons vandag by 1 Konings 10 en dit gaan nie oor die besoek van die koningin van Sheba en Salomo. Ek dink al baie roman sal geskrywe en liefdesverhale geskrywe oor hierdie hele besoek van koningin van Sheba. Liewe vriende, sy het gekom en sy het enorm baie kostbare kruie en 'n klomp goed het sy vir Salomo gebring, want sy was nuuskierig. Sy wou hoor of dit wat oor Salomo gesê word waar is. En wat is oor Salomo gesê? Hy het gesê dat hierdie Salomo ongelooflike wysheid het, en sy het gekom en sy het alle vrae van hom gevra en hy het alles beantwoord. En liewe vriende, sy het natuurlik absoluut verstom gestaan om te sien hoe die van al die tafelbedienings en die skinkers en hoe die goed alles ordelik verloop. Daar staan geskrywe in vers 5, die laaste vers, haar asem is daarvan weggeslaan. Sy het vir die koning gesê, wat ek in my land oor u wys het gehoor, het is waar. En dan sê hy, maar dit is net die helfte wat vir my vertel is. En dan sê sy die volgende, geloof sy u God die Here wat aan u soveel liefde bewys, dat hy u op die troon van Israel gesit het. Dit is omdat die Here Israel vir altyd lief het, dat hy u as koning oor hulle aangestel het, om die orde en die reg te hanteer. Vriende, dan sien ons, vertrek koningin van Sheba, maar ons sien dan ook dat Salomo wat gesit het baie van haar gehou. Daar staan in vers 13, hy het vir die koningin van Sheba alles gegee wat sy begeer het, vriende, en sy is toe terug na haar eie land. En dan, vriende, gaan dit aan en dan sien ons dat die mense het van oral oor die wêreld gestroom om hierdie wysheid van Salomo te hoor. En dan is hier 'n baie onskuldige versie in vers 28. En van 1 Konings 10, perde is vir Salomo uit Egypte en Kiwei ingevoer. Nou vriende, hoor 'n bietjie wat staan daar in Deuteronomium, waar dan nou gaan oor die koning en sy verantwoordelikhede. Dan staan daar, liewe vriende, vers 16, hy mag nie baie perde aanhou nie, en hy mag ook nie die volk na Egypte toe laat teruggaan om vir hulle perde aan te skaf nie. Die Here het vir julle gesê, julle mag nooit weer daarin teruggaan nie. En wat gebeur hier? Perde is vir Salomo uit Egypte en Kiwei ingevoer. So is die eerste ding wat Salomo, jy kan dit nie glo nie, dat Salomo wat God, hy het hierdie ongelooflike verhouding met God, God verskyn 2 keer in 'n droom aan Salomo, vriende, hy kom seën hom met ongelooflike wysheid, 'n baie eenvoudige ding. Kom sê hy vir Salomo, hy kom sê in die wet en hy het dit geweet. Hy het vir hom kom sê, hoor hierso, hierdie goed moet jy nakom. En dan was die tweede ding wat hy nie nakom nie, wat ook hier so staan. Koning Salomo was lief vir baie uitlandse vrouens. En dan staan hier so, as ons terug gaan na Deuteronomium, dan staan daar, die koning mag ook nie baie vrouens hê nie, sodat hy nie aan die Here ontrou word. En hy mag ook nie sy silwer en sy goud te veel laat word. En dan staan daar, hierso, liewe vriende, dat die koning moet 'n afskrif van hierdie goed hou, en hy moet die heel tyd dit lees, en hy moet volgens hierdie voorskrifte lewe, en as hy dit doen, sal hy lank lewe. En dan sien ons wat in Salomo vriende, nou my eenheid het die perde ingevoer van Egypte af, teen dit wat God gesê het, en ons het telkens vir mekaar gesê, Moses het net die rots geslaan, hy het op die beloofde land gesien nie, vriende, daar is nog een, dat ek nou vannacht vergeet het, kan jy dit nou oorvertel, van nog iemand wat die Here voor het ingesê het, en hy dit nie gedoen, kan jy nou geluk, dat nie vannacht onthou nie. Maar weer eens, wat sien ons hier? God plaas 'n geweldige groot onus
op leierskap, op sy leiers, op sy konings, lieve vriende. En wat doen Salomo? Hy gaan en hy gaan kry van uitlandse vrouwens, lieve vriende. Hulle praat van die vrouwens, die Moabiete, die Ammoniete, die Edoniete en so. En wat doen Salomo? Hy het juist op hierdie vrouwens verlief geraak, wat God sê, pas op vir hulle, want hulle gaan jou verlei. En wat gebeur? Hierdie vrouwens, hulle sê, hy het 1000, uit 700 vrouwens gehad, vriende, uit vooraanstaande families, 300 byvrouwe. Ouens wat een bykie ken sê, dit het dui meer op sy vrugbaarheid, hulle is altyd trots gewees op die koning, wat vrugbaarheid voorgestel het, hulle sê, hulle weet nie of die getalle heeltemal reg is, wat jy hier so lees nie, maar dit moest gedui het op die oorvloedige vrugbaarheid, wat Salomo gehad. En nou wat gebeur? Vriende, natuurlijk telkens wat ook gebeur met een ouer man en een jong vrou, hierdie sexy girls het om later verlei. Hulle het om verlei, lieve vriende, hy staan in vers 4 van aan sy ouderdom met Salomo se vrouens om verlei om ander gode te aanbid. En wat doen hy? Hy het die Astarte, die godin van die Sidoneers en die askiewelike god van die Ammoniete het Salomo gedien. Salomo het gedien. Kan jy dit geloof, vriende? Hier staan in vers 6, Salomo het gedoen verkeerd tussen die oë van die Here. Hy het nie aan die Here getrou bly soos Dawid, sy pa nie. Salomo het self op die berg teenoor Jerusalem 'n hoogte gebou vir die diens van Kemos, die afskuwelike god van Moab, en vir Molek, die afskuwelike god van die Ammoniete. Dieselfde ding het hy gedoen vir al sy uitlandse vrouwens, sodat hulle wierook in brand en offers kon bring vir hulle gode. Vriende, net weer een weile stilstaan hier, dit is vir my altyd, in die afgelope tyd, wat ek dier die Ou Testament saam met julle leer, en ek leer so baie vriende self saam met julle, raak ek maar net so bewus van ons as mens, dat ek al telke male vir julle gesê het, se voete van klei, vriende, ons allemaal nie, en Salomo, vriende, en David, en Saul, en ach, en dan gekyk jy na die hele Israëlse geskiedenis wat hy gehad het, vriende. Hoe dit mens is met voete van klei, en dat God nog steeds met ons, liewe vriende, een pad loop. En as ons nou weer hier na Salomo kyk, dan is dit onverstaanbaar van die afgode wat hy aanbid. Hoe kan jy dit doen? En nou, vriende, en dit het ek ook al baie vir julle gesê, en telke male vir julle kom sê, ons het ander afgode wat ons aanbid. En vriende, ons moet nie dink, dit is minder onskuldig nie. Ek dink die tyd waarin ons ingaan, gaan een baie suiwerende effect op ons allemaal hê, vriende. Ons gaan baie eenvoudiger moet begin lewe. Ons gaan dinge een bykie anders moet begin doen, ons spending patrone gaan, heeltemal dink ek, verander. Ons gaan moet meer klem lê op goed, die vriende, wat meer by wesenlike belang is. Wat is waardes, wat is jou norme wat jy het, wat leer jy jou kinders, hoe gaan jy met jou vrou om in jou huis, met jou man om in jou huis, hoe is ons betrokke by God self in ons werksplek waar ons is, in ons familie waar ons is. En ons moet gaan kyk weer, en ek het gesê, wat is die afgode wat ons kan wegtrek van God? Want hier is twee baie onskuldiges, dit is perde gewees, maar wat God baie duidelik gesê het, jy moet dit nie doen nie. Jy moet nie dit doen, jy mag dit nie. Tweede ding wat hy doen, is vriende, hy trou met die vrouwens, en die vrouwens het om verlei, en hierdie vrouwens kan ons as een metafoor in jou leven gebruik. Wat is daar in jou leven wat jou wegtrek van God af? Wat is daar in jou leven wat maak dat jy nie so toegewyd aan God is nie? Dit kan een baie besige werksprogram wees. Dit kan wees, liewe vriende, dat dit jou sportprogramme wees. Jy het so met sport te doen dat jy nie daarby uitkom nie. Dit kan wees dat dit, wat ook al, ek wil jy met nou maar self dit gaan afsit. Wat is daar in jou leven wat jou kan wegtrek van die Here, wat maak dat jy eindelijk nie tyd vir die Here het nie? Ek dink ons jong mense baie keer, dink ek is dit miskien nieuwe technologie hierdie tyd, of die game, die gamers. Ek wil as ek na die gamers partij keer luister, hulle het die tyd vir niks nie, ek bedoel hulle meisies sien hulle omtrent nie is nie. Is raak dit nie afgoed wat jou wegtrek van die Here af, jy het die tyd vir die Here nie. En liewe vriende, wanneer ek en jy nie meer tyd het vir die Here nie, dan begin die bose vir jou en vir my aanval. Ek en jy gee dan toe aan versoekings, wat ons normaalweg nie so toegeen het. Identificeer bykie, wat is die vrouwens in jou leven, as ek nou dit as een metafoor mag gebruik, die vrouwens van Salomo, wat afgoed aan bedoel, wat is daai, wat is hulle wat jou wegtrek
van die Here af op hierdie stadium. Gaan identificeer dit 'n bietjie. Vriende, en dan gaan bely dit voor die Here en sê Here, ek wil graag toegewy aan die lewe. Here, baie dankie dat U by ons is. Here, ons wil ook vandag kom identificeer wat dit is wat ons wegtrek van U af. Van Salomo se lewe was dit inderdaad sy vrouens vir Here wat van heidense afkoms was, wat op die ouende hom verlei het. Here, wat is die metafoor, as ons die vrouens as 'n metafoor moet gebruik, wat is dit wat ons verlei om weg te gaan na U, van U af en minder by U betrokke te wees en eintlik ander goed aan te hang? Help U vir ons daarmee, Here. Vriende, dan sluit ons af met die bekende nummerie 6 wat ons nou al so lank afsluit, maar wat so mooi is: die Here sal julle seën en julle beskerm, die Here sal julle genadig wees, die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.